Ons staan by Ollie die singende nar. Baie welkom hier. Baie dankie en ons kan nie wag om julle te sien nie. Al die kabouters en poppe dollies. Sê hallo, Jolly staan daar op die mic. Yeah. Ollie se stem is bietjie weg vandag, maar ons kuier lekker hier by die Windpomp fees en Jolly die AP is saam met my en ons kan nie wag om vir julle te kom kuier by jou fees nie, want dit gaan groot pret wees, hoor? En wat doen jy by jou vertoning? Man, ek is bevoorreg om die enigste professionele singende nar ter wêreld te wees. So ek het al 3 series op die rakke en Jolly, ja, wys so 'n bietjie vir hulle daai CD. Hierso is ons nuutste CD, Vrolik en Bly. En slaan hom 'n bietjie daar so, Jolly, die CD. Slaan die CD so. Die Windpomfees het 'n paar rekords gebreek en een was om 297 Land Cruisers by mekaar te kry om die woord Land Cruiser te bou. Moenie weggaan voor die kassie nie, want hierna gesels ons met Rian van Rensburg, die perkussiespeler van Noot vir Noot, en laastens met The Palatones oor hul platekontrak in Amerika.